Lieve vrienden, baie hartelijk welkom hier weer bij onze reeksie waar ons nu al hier naar die middel toe te beweeg. Wat getitel is, geef mij die Bijbel, net die Bijbel. En voordat ons bij vanavondse lezing nou kom, wat getitel is, die vrouw en die draak, en wat in Openbaring 12 lee, wil ik je net herinner daaraan dat ons heel aan die begin van elkaar iets baie speciaals gesê het, iets baie belangriks gesê het. En dit is dat die boek Openbaring gaan nie oor die draak nie. Gaan nie oor die dier nie. Ons het nou al een aand gekyk na die dier uit die see. En ons gaan ook kyk na die dier uit die aarde. Nou die dier uit die see lee in Openbaring 13. Die dier uit die aarde lee in Openbaring 13. En ons gaan ook kyk na die skarlakenvrou van Openbaring 17. Ons gaan deur die boek beweeg. Maar laat ons dit elke aand net vasthou, dat hier die boek Openbaring, gaan eindelijk oor die lam. Nou, die boek Openbaring is ook geskrywe in wat hulle in die theologische taal noem een chiasme. Een chiasme beteken dat als je naar Openbaring 1 gaan kyk, dan dit wat je in Openbaring 1 krijgt, gaan jy weer in die laatste hoofdstuk, Openbaring 22, weer sien. En dan bouw hy hom so op, een chiasme bouw op, dat die hart van die boek, lê eindelijk hier in die middel. En dis waar ons nou vanavond is, hier in die middel, hoofdstuk 12, hoofdstuk 13, hoofdstuk 14. Ons het ook na hoofdstuk 10 al gekyk, die klein boekie. Nou vanavond is ons bij hoofdstuk 12. En dan bouw die klimaak so op, en kom ons uiteindelijk bij hoofdstuk 14, die zogenaamde drie engele boodskap, waarna ons al reeds verwijs het, vanaandse onderwerp, die vrouw en die draak. Nou, ik denk die eerste ding wat iemand zal vragen is, als je hierdie onderwerp hoor, is, wie is hierdie vrouw? Wie is hier die draak? Wat Openbaring 12 van praat. Nou, heel aan die begin het ons mekaar gesê, die Bijbel moet homself verklaar. Ek kan nie hier staan in enige private interpretatie vir diegene, die Bijbel moet self met ons praat. So ons wil die Bijbel oopmaak. Kom ons bid saam, Hemelse Vader. Ons staan weer voor die aangezicht en ons dank u dat ons weer uw woord in ons hand mag vasthou. Dank u dat die lig van uw woord alreeds begin inskyn in ons harte, en dat die boek Openbaring toch niet zo onverklaarbaar is, als wat ons misschien mag gedink het. En dat ons achtergekomen dat het eindelijk een baie belangrijke boek is. En hier waar ons vanavond naar een bepaalde hoofdstuk van Openbaring gaan kijken, wil ik vragen, Heere, kom, vertoef samen met ons door uw geest, en breek ook hierdie stukje van uw woord, alsjeblieft, van ons op. Ons vraag het in Jezus' naam. Amen. Nou, as ons na Openbaring 12 gaan kyk, dan sal jy sien die eerste vers van Openbaring 12 begin deur te sê, en een groot teken het in die hemel verskyn. Een vrou wat met die son bekleed was. Nou wie is hierdie vrou? En dan word daar in hoofdstuk 12 vers 7 iets anders gesê, en daar het een oorlog in die hemel gekom. Michael en sy engele het oorlog gevoer teen die draak. En die draak en sy engele het oorlog gevoer. So die volgende vraag is, wie is hier die draak? Nou moet die Bijbel vir onszelf die antwoorde gee. Kom ons kyk, wie is hier die vrou? Kry ons 'n antwoord in die Bijbel oor wat die symboliek van 'n vrou is? Ja, sekerlik, kom ons kyk daarna. Jesaja 62 vers 5 staan daar, want soos 'n jong man, 'n jonge dogter trou, so sal jou kinders jou trou, en soos die bruidegom bly is oor die bruid, so sal jou God bly wees oor jou. Wat 'n prachtige beeld. God vergelyk sy kerk, sy ware kerk, met 'n bruid. Met ander woorde, leerstellig is hier die kerk rein.
is hierdie kerk lieflik. En hy is die bruidegom. Kom ons kyk ook na Paulus, waar hy praat in 2 Korintiërs 11 vers 2. Hy sê, want ek is jaloers oor julle met een goddelike jaloersheid. Want ek het julle aan een man verbind om julle as een rein maagd aan Christus voor te stel. So hier verwys Paulus weer na die kerk van God as hier die rein maagd wat haar gereed maak om haar bruidegom te ontmoet. Nou om rein te wees beteken om nie overspel te pleeg nie. Letterlik, maar ook geestelik. Nou wie is hier die draak? Die Bybel antwoord vir onsself. Sommer in Openbaring 12 sê hy vir ons, wie die draak is. Hy sê, en die groot draak is neergewerp, die ou slang wat genoem word, duivel en Satan. Nou hoe het hy die duivel of die Satan geword? Kom ons lees dit, in Jesaja 14 staan daar een tekstvers, vers 12. Hoe het jy uit die hemel geval, o morester, seun van die dageraad, hoe lê jy teen die aarde neergeslaan? En jy het in jou hart gesê, ek wil opklim in die hemel. Ek wil my troon verhef bo die sterre van God. Ek wil klim bo die hoogtes van die wolke. Ek wil my gelyk stel met die Allerhoogste. Daar was die rede vir die val van Lucifer. So die Bybel is vir ons duidelik oor wie die vrou en wie die draak is. Nou kom ons kyk 'n bietjie meer intensief na Openbaring 12. Kom ons gaan terug na vers 1 toe. En een groot teken het in die hemel verskyn, een vrou wat met die son bekleed was, en die maan was onder haar voete, en op haar hoof een kroon van 12 sterre. Nou wat sou dit nou kon beteken? Die son, die maan, die sterre, waarna verwys dit? Is dit nie allemaal hemelliggame wat lig gee nie? Die son in die dag, die maan in die nacht, die sterre in die nacht. So die boodskap is eintlik baie eenvoudig, baie duidelik hier. Godse vrou, Godse kerk sal die ligdraer wees. Deur die eeuwe op hierdie aarde. En dan word daar iets oor die draak gesê in vers 9. En die groot draak is neergewerp. Hy is neergewerp op die aarde, en sy engele is saam met hom neergewerp. Nou hoe is hy neergewerp? Openbaring 12 gee vir ons self die antwoord, en daar het oorlog in die hemel gekom, vers 7 en 8. Daar het oorlog in die hemel gekom, Michaël en sy engele het oorlog gevoer teen die draak en sy engele, en die draak en sy engele het oorlog gevoer, en hulle kon nie oorwin nie, en hulle plek was in die hemel nie meer te vind nie. Dis vers 7 en 8, en dan kom vers 9, wat ons net nog gelees het by, en hy sê, en die groot draak is neergewerp, die ou slang wat genoem word duivel en Satan, wat die hele wereld verlei, is, hy is neergewerp op die aarde, en sy engele is saam met hom neergewerp. Driemaal in een tekstversie hoor ons daar die woord, neergewerp. En dis die vrou en die draak, die kerk en die Satan. En dan word daar gepraat van hierdie oorlog. Daar word tweemaal na hierdie oorlog verwys. Nou let net vir oomblik op hoe hierdie oorlog plaasvind. In vers 7 staan daar, en daar het oorlog gekom. Waar het hierdie oorlog gekom? In die hemel. Dis waar hierdie oorlog begin, in die hemel. Maar let op, waar gaan hierdie oorlog eindig? Vers 9 sê vir ons, dat die Satan, die draak, neergewerp is
op die aarde. Op die aarde. En dan wordt daar in vers 17 iets bijzonders gezegd. Daar staan, en die draak, toen hij neergeworpen werd op die aarde, was vertoerend op die vrouw, en hij is weggegaan om oorlog te voeren tegen haar ander nakomeling. So, hierdie oorlog begint in die hemel, maar hij eindigt hier op die aarde. En elkeen wat om gaan skaar bij Godse vrouw, Godse kerk, Godse woord, Godse zin, gaan in hierdie oorlog betrokken wees. En dan wordt daar ook in hierdie hoofdstuk verwijs naar een bepaalde gedeelte van Godse vrouw, of Godse kerk hier op aarde. In vers 17 wordt daar gepraat van haar ander nakomelingen. Kom eens lees dit weer, en die draak was vertoerend op die vrouw, het weggegaan om oorlog te voeren tegen haar ander nakomelingen. Wat? Wat die geboeien van God bewaar en die getuienis van Jezus Christus hou. So hier het ons nou die vrouw, die draak, die oorlog, die kruis, die oorwinnende kerk. Daar die groot strijd tussen Jezus en die Satan in die hele Bijbel, samengevat in 17 verse in Openbaring 12. Nou kijk net samen met mij voor een oomblik hoe wonderbaarlijk God sy woord voor ons nagelaat. Ook die Bijbel is eindelijk in een chiasme voor ons gegeven. Gaan kijk naar die eerste twee hoofdstukken van die Bijbel. Genesis 1 en 2. Wat vindt ons hier? Wat vindt ons hier? God, Adam, Eva in die paradijs. Geen zonde nie. So wat vindt ons hier? Volmaakte God, volmaakte mens, volmaakte omstandighede. Blaai nou naar die laatste twee hoofdstukken van die Bijbel toe. Dis Openbaring 21 en 22. Wat vind jy daar? Precies diezelfde. Precies diezelfde. Die nieuwe hemel, die nieuwe aarde, die nieuwe Jeruzalem. Volmaakte God, volmaakte mens, volmaakte omstandigheden. Is het niet voor u ook aangrijpend? Die eerste twee hoofdstukken in die Bijbel, die paradijs. Die laatste twee hoofdstukken in die Bijbel, die paradijs herstel. En alles tussenin, alles tussenin, hier die groot strijd tussen Christus en die draak. Christus wat een appel maak op jouw ziel. Christus wat jou in die nieuwe Jeruzalem wil hee. En die draak wat een appel maak op jouw ziel. Die draak wat jou deel wil hee van sy eiendom hier op aarde. Gaan kijk na Genesis 3. Wat vind ons daar? Die eerste geveg tussen Jezus en die Satan. Beweeg nou een hoofdstuk terug in Openbaring. Na hoofdstuk 20 toe, die derde laatste hoofdstuk. Wat vind ons daar? Die laatste geveg tussen Jezus en die Satan. Nou vraag ik je, mijn lieve broer en zuster, wat is die kans? Wat is die kans dat zo'n logische, geordende, consequente document tot stand kan komen wat hier 35 verschillende mensen op drie continenten over een tijdperk van 1500 jaar geschreven is? Weet u wat? Dit is net een God van orde. Dit is net die schepper God. Dit is net een God van liefde wat zo'n logische, geordende document kon inspireer. Daar is bykans geen kans dat het op enige andere wijze kon plaatsvinden. Die hand van God is in die woord van God, so sê die Heere, Heere, so sê die woord van God, so sê die Bijbel.
In Genesis 3 vers 15 word die strijd aangekondig. En gelukkig ook die oorwinning oor die Satan voorspel. En ek sal vijandskap stel tussen jou en die vrou, tussen jou saad en haar saad. Hy sal jou die kop vermorsel, jy sal hom in die haakskeen byt. Dit is die eerste profesie met betrekking tot die Messias wat zou komen. En hier wordt voorspeld dat die slang sy kop vermorsel sal word. Nou waar zou dit gebeur? Dat is natuurlijk net een antwoord. Op Golgotha. Maar onthou jy nou wat het Openbaring 12 vers 9 gestaan? Driemaal. Driemaal het ons daar die woorde gehoor. Wat er woorde? En die groot draak is neergewerp. Die slang wat genoemd wordt, duivel en Satan, wat die hele wereld verleid, hy is neergewerp. Waar? Op die aarde. En sy engele is samen met hom neergewerp. Op die aarde. Nou wanneer is die Satan neergewerp? Die algemene gedachte is dat hij neergewerp is daarna daar die oorlog wat daar in die hemel plaasgevind is. Dat hij toe dan op die aarde neergewerp is. Ja, dit is so, maar luister. Luister net mooi wat sê Jesus in Johannes 12 vers 31. Hij sê, Nou is dit die oordeel van hierdie wereld. Nou sal die owerste van hierdie wereld buitentoe gedry word. Nou hierdie woordjie nou in ons Afrikaans kan eintlik niks anders beteken nie as nou. Nou ja, nou die dag het iemand vir my gesê, nee, daar is 'n ander betekenis vir nou, dan oor is, as jy so dingetjie het, dis ook nou. Maar in hierdie sin, wat het hier gebruik word, nou, beteken nou. Daar is nie eintlik iets anders nie. En onthou nou hierdie woordjie nou. Wanneer sal daar die nou wees? Nou, dis vers 31. Nou, Jesus is aan die woord, en nou gee hy ook die verklaring, nou gee hy ook vir ons die antwoord daarop in die volgende vers, vers 32. Hy sê, en ek, as ek van die aarde verhoog word, sal ek almal na my toe trek. En dit het hy gesê om aan te dui hoe danige dood hy sou sterwe. Hy praat met ander woorde van sy kruis, van sy dood. En dan sê hy, nou sal hy uitgewerp word. So as jy nou teruggaan na Openbaring 12 toe, dan word het meer verstaanbaar. En die groot draak is neergewerp, die ou slang wat genoem word, die duivel en die Satan wat die hele wereld verlei, hy is neergewerp op die aarde en sy engele is saam met hom neergewerp. Nou wanneer sal dit nou plaasvind? Wanneer sal ons dit plaasvind? Kom ons lees die volgende vers. Nie in Johannes nie, nie in die woorde van Jesus uit nie. In Openbaring 12. Kom ons lees vers 10. Nou het die heil en die krag en die koning